moenie die woord erediens misloop nie. Sondagooggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo weer en welkom hier by ons oordeelktyd saam hiersonde in Desember maand, die tyd van vakansie en rus en die tyd wat ons ook die die koms van Jesus Christus vier. En ons kyk bietjie in die oordeelkings na hoekom Jesus gekom het. Wat's die groot redes? En vandag gaan kyk ons in Filippense 2 vanaf vers 5 tot 8. Hy sê: "Julle gesindheid moet soos Jesus Christus sin wees." Alhoewel hy self God was, het hy nie uh het hy nie vasgeklou aan die goddelikheid wat hom toe kom nie, maar hy het dit prysgegee. Hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy 'n mens as 'n mens geleef het, het hy homself nog verder verneder deur tot die dood te gehoorsaam te wees. Ja, tot die kruisdood toe. So vandag kom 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 leer ons 'n groot les dat Jesus ook af aarde toe gekom het om vir my en jou te kom wys hoe lyk ware nederigheid. Nou hier's 'n ding wat binne ons almal as mense baie bots, want almal van ons wil bo uitkom in die lewe. Ons wil eerste wees, ons wil die beste wees, ons wil die suksesvolste wees en ek dink daar's regtig iets verkeerd met dit nie, maar soms raak hierdie letterlik vir ons soos 'n afgod. Ons Ons gee nie meer om wie onder ons is nie. Ons wil net die hele tyd streef om bo uit te kom en in die proses maak ons ander mense seer en ons leef net om bo en die gelukkigste en die beste en die sterkste te wees en en Jesus kom leer ons ook iets van sy koms dat hy was God in alles van wat hy is en hy word mens. En hy kom wys ons dat jy hoef nie altyd bo te wees nie. Jy hoef nie altyd die sterkste en die, die beste en die en in die, die, die en die meeste invloed te hê nie. Jy hoef net dalk soms die meeste om te gee, om die grootste verskil te maak. En mense, hierdie so groot les vir my persoonlik dink ek, want ons wil altyd net bo ander wees. En Jesus sê maar jy hoef nie bo ander te wees nie. Jy hoef nie die baas te wees nie altyd. Jy hoef dalk net soms die meeste om te gee vir om 'n ware verskil te maak. En dis die ding van nederigheid. As jy nederigheid is 'n so mooi eienskap en dit kan so baie beteken en soveel mense se lewens. En jy kan so groot verskil maak aan ander mense se lewens deur nederig te wees. So die vraag hoe lyk like jou nederigheid hoe nederige gedrae jy op teenoor jou mense om jou kollegas jou, jou familie hoe hanteer jy 'n uh, wen of 'n verloor hoe hanteer jy die dinge van die lewe kom ons volg in jesus se voetspore kom ons volg sy voorbeeld en wees ook nederige mense en in die proses kan god ons lewens gebruik om ander mensesin aanraak kom ons bid dit ook vandag saam Here dankie dat ons kan sien Here dat toe u afaard toe gekom het u het op so mooi en so nederige manier gedoen het Here dat u mens geword het en selfs tot die dood toe gehoorsaam was. En Here, dis so groot les vir ons alkeen dat ons ook in nederigheid moet leef elke dag. Want Here, deur nederig te wees kan ons soveel vir ander mense beteken, kan ons soveel keer ander mense opbou. En Here, ek dink dis u hart vir ons dat ons ander sal opbou. En ons hoef nie altyd die beste in alles te wees nie. Ons hoef net soms die meeste om te gee. En Here, deur u voorbeeld wil ons volg en ons wil u volg doen die beste wat ons kan en help ons ook daarmee Here dat soms as ons selfsugtige menslike begeertes opkom dat ons wel so aanhou nederig wees elke liewe dag. Dankie Jesus vir u liefde en dankie vir u voorbeeld in u naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy 'n wonderlike dag verder geniet.